Goeie môre broers en susters. Ons gaan vandag begin om 'n splinte nuwe manier te gebruik om die erediens uit te saai, want ja, niemand anders as ek en oor dus in die kerk is nie, veronderstel ons dat dit almal hier is. Ek glo ons dat ons almal saam verbind is in sy naam. Jy sal ons kan sien en op so 'n manier dan lekkerder of gemaklik is, meer lief. Kom ons begin in die erediens deur ons oor op te slaan en werke, want al ons sal kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het, wat trou bly tot in ewigheid en nooit die werk van sy hande laat vaar. Amen. Geliefdes, genade vir julle en vrede van God, ons Vader, en van die Here, Jesus Christus, ons verlosser. Ons antwoord nou met 'n lofsang,